Maak sommer oop, eerste boek in die Bybel, die eerste hoofstuk, die eerste vers, en daarna gaan ons na Johannes 1 toe, en dan kom ons weer terug na Sagaria. Hemelse Vader, dankie vir u woord, Here, dankie vir mense wat dit vertaal, dankie dat dit vrylik beskikbaar is. Here, in hierdie vryheid mag ek dan kies om te begin, om weer u woord te lees en te leer as ek dit nog nie gedoen het. En Here, mag ek ook kies om opnuut te begin, sal ek dit gedoen het en bietjie my skriflesing, my Bybel lees, verwaarloos het. Spreek Here dan deur die woord hier, die Bybel wat u vir ons gee, wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, Here, dat dit nie deur 'n mens geskryf is nie, maar alles wat geskryf is, deur die Gees van God geïnspireer is. Ons glo in die Ou Testament en die Nuwe Testament, Here, en ons verwerp enigiets wat hiermee strydig is. Dankie Here dat ons weer vanoggend kan begin met in die begin. Amen. Ons lees dan Genesis 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar. Dit was donker op die diep waters, maar die Gees van God het oor die waters gesweef. Toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien die lig is goed, en hy het die lig en die donker van mekaar geskei. As ons dan voortdraai na Johannes toe, dan lees ons weer dieselfde woorde van Johannes 1. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Dan lees ons net die enkele versie, nie die hele vers van Sagaria 4 vers 10 nie. Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Geliefdes, ons begin met begin, in die begin. En Johannes wil verduidelik weer vir ons in die begin. En wanneer ons begin, dan kom Sagaria en sê, maar moenie verwag om met die groot dinge te begin. Jy moenie met die swart bel begin, jy begin met die wit bel. In die begin was daar donkerte, chaos, en God het kom lig skep. En hier kom bevestig Johannes vir ons, maar die woord was die lig wat onder ons as mens kom woon het. En ek het gewonder, hoe gaan ek nou die boodskap vanoggend begin? Want het is altyd nodig om op 'n treffende manier die boodskap te begin. En dan het jy nou sommer almal se aandag, so enige goeie prediker, spreker, motiveringsspreker sal dan vir jou sê, jou openingslyn is nou die belangrikste, want dan het jy die mense en dan moet jy nou hou van daar af. En ek het nou rondgeloop en gewonder, en toe gebeur daar vanoggend in die kerk iets. Net 2 ander klappies. Kom ons begin. Kom ons gaan aan die volgende liedjie toe. Hierdie hele voorsang, ekskuus dat ek jou gebruik, maar die Here het jou gebruik vanoggend. En ons het nog gepraat en ons het gelag daaroor. Net 2 handjie klap. Kom ons begin. Is dit nie 'n geringe klein dingetjie wat die Here sê, kom ons begin nou. Nou is dit tyd vir my, nou los jy jou goedjies op, ons gaan aan na die volgende liedjie toe, want ons ken hom. En ek dink dit is belangrik dat ons hierdie dinge sal beleef en ervaar en sien, want dis hoe die Here begin. In die begin van die voorsang, of in die begin van na die volgende liedjie toe, was daar net 'n ander klappe. Here, dankie vir dit. Here, in die begin, voordat ek nog kon kies kon vra, het U uitgereik na my toe en my gekies om deel te vorm van U verbond. Here, voordat daar probleme was met Adam en Eva wat hulle in sonde verval het en ons erfgename is, was U reeds daar gewees. So, voor die mens was God daar. Voor die kerk was God daar. Voor jou probleem was God daar. En in die begin, wanneer jy sou begin, is
begin jy in die teenwoordigheid van die God wat die hemel en die aarde gemaak het. Begin jy in die teenwoordigheid van die lig van Jesus Christus. Jy begin in die donker nie, want in die begin was die woord en die woord was, die woord het mens geword en onder ons kom woon. En hierdie woord het lig geword, so waar begin ek? Ek begin in die lig. En as ek in die lig begin, dan begin ek in die teenwoordigheid van Jesus Christus. Waar begin 'n groot reis? Ons wat nou baie gaan stap. Dit begin met die eerste tree. Waar begin jy boek lees? Begin by die eerste bladsy. Ek begin 'n huis bou met die eerste steen wat ek lê. Ek begin 'n verhouding met die eerste ontmoeting. My geestelike reis begin met die eerste tree wat ek uitreik na God en sê, ek trek hier my Bybel nader. Here, ek bid tot U. Ek wil weer begin. Ek begin met 'n gebed. Maar dit is nie altyd maklik om te begin nie. As ek nou vir U vra, weet ons wat om te doen? Weet ons moet begin? Dan gaan almal hand opsteek. Ja, ek weet wat om te doen. En as ek die volgende vraag vra, wie het al uitgestel, wie stel gereeld uit? Dan steek ons weer ons hande op. Dieselfde een wat nou gesê het, ja, ek weet ek moet begin. Die ander, ons steek nou die ander hand op. Ek weet ek stel uit. Wat sê ons vir mekaar? Ek gaan later begin. Ek gaan begin as ek meer tyd het. Dan gaan ek dalk uitreik na die Here toe as ek meer tyd het. As die dinge beter gaan in my lewe, dan gaan ek miskien met mense praat of dan gaan ek sekere dinge doen. As ek gereed is, dan sal ek begin. Dit klink nie lekker Bybels as ons so praat het. Die Here sê, ek het alles klaar begin vir jou. 6 dae het ek die hemel en die aarde en alles daarop gemaak, en die 6de dag, nadat die skinkbord van die tyd van Eden die wêreld geskep is, toe skep ek jou as mens, as my kroonskepping. So die aarde, die boontjies, die voeltjies, die lig, die donkerte, alles was daar gewees, en toe kom die mens. So God was eerste dag gewees, en toe kom die mens. So ons mag maar begin, want as ons begin, en wanneer ons begin ons in die teenwoordigheid van die Here. Maar as ons dan uitstel, dan gaan dae verby, maande gaan verby, jare gaan verby. En as jy een ding moet saamvat uit hierdie boodskap van vanoggend, is dit net die een woord: begin. Begin in die teenwoordigheid van God. Die Bybel begin nie met die mens nie. Begin met jou probleme, met jou omstandighede. Die Bybel begin met, in die begin was God daar. So waar jy ook al begin, God was alreeds daar gewees. God is die beginpunt. En omdat hy die beginpunt is van hierdie woord in jou lewe en my begin, kan ons ook getuig. In die begin was God daar gewees. In die begin toe ek besluit het om Bybel te lees, toe ek besluit het om te bid, deur natuurlik die werking van die Heilige Gees, was God reeds teenwoordig in daai besluit. Hy het my gehelp om die besluit te neem. So wanneer ek dan begin, neem ek hierdie besluit in die teenwoordigheid van God, in die lig. Genesis sê vir ons, God het die lig geskep. Johannes sê vir ons, Jesus is die lig. En in die lig kom ons vanoggend en ons neem ons besluit. Wanneer ons dan sê, ek wil weer bid, ek wil Bybel lees, ek wil my verhouding met die Here herstel, ek wil geestelik groei, dan moet ons weet, dis nie 'n verbeteringsprogram nie, 'n selfverbeteringsprogram nie. Ek wil myself verbeter en doen en al hierdie goedes. Nee, ons begin by Jesus Christus, want hy is die lig. Deur hom alleen kan ek die nuwe begin, anders te begin, daar stel of bepaal in my lewe. En dan kom ons as mens, dan sê my Here, ek wil hier groot goedes doen, want die wêreld verwag groot dinge, hierdie dynamiese mense, hierdie motiveringssprekers wat al die likes en die goedes op Facebook en YouTube en al hierdie plekke kry, en op TikTok sien ek net, dit is miljoene mense wat hulle volg. Wat moet ek dan doen as hulle al hierdie groot werk doen? Die Here vra net, begin
in sy teenwoordigheid. Dit is wat sy Gees vir ons, of Sagaria vir ons kon sê, in hierdie versie, moenie die dag van klein dingetjies gering ag neem. As jy nou vandag sommer terugdink na 'n dag, waar nou iets gebeur het in jou lewe, dan sal dit heel waarskynlik nie 'n Damaskus oomblik wees van Saulus, wat Paulus geword het en die lig op jou geskyn het nie. Dis dalk iets wat iemand gesê het, dis dalk 'n handdruk, dis dalk 'n glimlag, dis dalk net 'n omgee. Klein dingetjie. 'n WhatsApp boodskap sonder enige woorde, met 'n hartjie, 'n rooi hartjie, 'n blou hartjie, 'n geel hartjie, of net ek dink aan jou, jy's in my gedagtes, of net 'n prentjie van biddende hande, dis al wat jy stuur. 'n Geringe dingetjie kan veroorsaak dat God daardie persoon laat begin om uit te reik. God werk dikwels deur klein gebeure. Ons almal het hierdie ertjiesaadjies gekry, baie van ons het dit geplant. En dan dink jy maar, hierdie klein ertjiesaadjie, binne hierdie ertjiesaadjie, of binne 'n saadjie, is daar eintlik 'n boom. En wanneer ek na die saad kyk, dan kan ek besluit dat ek sien dit as 'n saadjie, of ek sien dit as 'n boom, ek sien dit as 'n ertjie, waar die pele reeds van die ertjie plant afhang. Ek sien dit as 'n boom wat baie hoog staan, want alles is al reeds in die saadjie, maar moet die saadjie vat, moet die saadjie plant, sodat by die boom kan uitkom. En hier is dit belangrik, dat ons sal weet, 'n klein saadjie, maar daar's 'n boom daar binne. 'n klein gebaar kan iets groot bewerkstellig. 'n klein gebed kan die begin wees van vernuwing. 'n paar verse in die Bybel, of uit die Bybel, kan die begin wees van geestelike groei. Een gesprek kan 'n verhouding herstel. Een besluit kan nuwe rigting in jou lewe gee. En die eerste tree kan die begin wees van 'n lang reis. En dan kom ons weer by die ander gedeelte van die mens uit. Dan sê ons, ek het nie tyd nie, ek het net 10 minute. Ek gaan net 'n paar verse lees, ek gaan nie die hele hoofstuk kan lees nie. Ek gaan nie 'n lang stil gebed kan doen, ek gaan net 'n kort gebed doen. Dan kom Sagaria weer en hy sê vir jou, moenie 10 minute gering ag neem. Moenie 'n minuut gering ag neem. Moenie een versie gering ag neem. As ons kyk net na Sagaria 4 vers 10, net die eerste deel van die versie sê hy vir jou, moenie die klein dingetjies van die wêreld gering ag neem. Dit wat vandag gebeur, moet dit nie gering ag neem. Dis net een reeltjie in die hele Bybel. En dan tref dit mense, wow, ek mag nie klein dingetjies gering ag neem. Here, dankie vir die klein goedjies wat nodig is om ook 'n begin te maak in my lewe. Miskien is daar iemand wat hier dink, weet jy, ek is lekker stupid gewees om in 'n klein Afrikaans uit te druk. Ek moes al lankal begin het. Daar's iets wat ek al lankal moes gedoen het, maar uitgestel het. Ek moes dalk al my kaste reggepak het. Ek moes al die wasgoed uitgesit het. Ek moes dalk iets in die huis gedoen het. Ek moes dalk al die gras begin sny het. Ek moes begin het, maar ek het nie. En dan al wat die Here vandag vir jou kom sê, hy sit jou nie op 'n skuldgevoel, hy gee nie vir jou skuldgevoel, hy sit nie, die Engelsman praat van 'n guilt trip, hy sit jou nie daarop nie. Al wat die Here vandag vir ons kon sê is, begin. Nie môre nie wanneer jy tyd het of gereed is nie, begin vandag. Neem daai besluit om vandag te begin. Jou hele lewe hoef nie in een slag reg te wees nie. Die Here sê net, kom na my toe en bid en sê vir my Here, of sê vir my ja, Here, ek wil weer begin. Here reik uit na jou toe en hy sê, kom sê vir my dat jy weer wil begin, dat jy opnuut wil begin, dat jy sien
waar ons ook al begin, soos ek al gesê het, is God teenwoordig. Dit is belangrik dat ons net daar eerste treetjies as gee. En wanneer ons kyk na wie God is, en wanneer ons dan vir ons sê, ek het die tyd nie, ek is nie gereed nie, ek is nog nie reg nie, daar's nog ander dinge wat eers in plek moet kom. En ons kyk wie God is, dan sê God vir ons, ek is die God van 'n nuwe begin. Dis wie ek is. Ek kom en ek gee vir jou 'n nuwe begin. Ek is 'n genadige en 'n liefdevolle God. Ek is die God van in die begin en ek kom na jou toe. En ek skenk en ek gee vir jou 'n nuwe begin. Ja, Here, ek bely ek het verkeerde keuses gemaak, ek het mense seer gemaak, ek het opgehou bid, ek het ophou Bybel lees. En dan kom die Here en sê, ek gee vir 'n nuwe begin. Begin heeltemal oor. Ons blaai die bladsy, ons is 'n skoon bladsy. Begin oor, dis wat ek vir jou wil gee. Maar waar kom die skoon bladsy vandaan? Van 'n klein gebedjie. Ek sê, Here, vandag, ek het die klein dingetjies in my lewe gerin nie. Ek wil net begin. God is 'n God van nuwe begin. Daarom kan jy weer begin. Petrus het geval, Jesus het hom opgerig. Elia het moed verloor. God het vir hom kraaie gestuur en hom weer ontmoet op die berg Hore. Die verlore seun het weggeloop. Hy het nog steeds 'n huis gehad om na terug te kom. 'n Nuwe begin en 'n oorbegin. Met nuwe kleertjies en ringe en skoene en 'n vetgemaakte kalf. 'n Nuwe begin wat vir jou en vir my wag. Die verhaal van God is genade wat telkens weer begin. En as jy vra, waar moet ons weer begin? Kom ons begin net weer te begin om met God te praat. Here, dis wat ek voel, dis wat ek beleef, dis wat ek dink. Here, ek gaan nie Bybel lees, ek net een versie lees. Of, Here, gaan vanaand, of nou terug, ek het nie nou my Bybel by nie, maar ek gaan by Sagaria 4 vers 10 oopmaak, en ek gaan net dat eerste reeltjie onderstreep. Ek gaan net dit begin doen, Here. Ek gaan terug, Here, ek het Sagaria 4 vers 10 vergeet, ek gaan terug na die eerste hoofstuk, die eerste versie van die eerste boek in die Bybel, en ek gaan net onderstreep in die begin, was hier reeds daar gewees. Miskien moet jy begin weer eenvoudig te sê, Here Jesus, ek wil begin om weer saam met U te stap. Genesis begin met in die begin, Johannes begin met in die begin was die woord daar. Sagaria sê, moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. En hier is die slotboodskap, en as jy dit op die bord kan sit, is dit 'n opsomming van ons boodskap vanoggend, dat ons al hierdie dinge so beleef en ervaar. Begin het, neem die eerste tree. En ek dink dit is belangrik dat ons net sal kyk na hierdie, dat ons sal begin en die eerste tree neem. En vir my 'n wonderlike voorbeeld is dan Petrus saam met die ander disippels in die boot. En waar Jesus op die water loop, en dan sê hy vir Petrus, kom na my toe. Petrus het begin weer uit te klim. En op die water geloop met sy oë gefestig op Jesus. In die teenwoordigheid van Jesus het hy op die water geloop. In die teenwoordigheid van die Here het hy besluit om 'n begin te maak om na God toe te loop. Al is dit op die water. Jesus sê kom. En miskien is dit elkeen van ons 'n besluit opnuut om uit die boot uit te klim en te begin loop. Mag die Here ons lei in ons pad, want hy is die lig. Psalm 119 vers 105. Die lamp vir my voet, of die woord, is die lamp vir my voet en die lig op my pad. Net hierdie woorde, jy hoef nie die hele pad te ken nie, net die klein gedeeltjie wat God vir jou wys. Jy hoef nie alles te verstaan, jy hoef nie perfek te wees nie. Begin net met dit op die skerm, kom ons raak stil en ons vra vir die Here, Here, waar moet ek begin?
Here, help my om te begin, om daar die eerste tree te gee. Reflekteer so 'n bietjie en kyk sommer net so op die bord en dan sluit ek af met gebed. Heer ons Vader, ek begin deur vir U te sê, ek is moeg om draadjies te loop. Ek wil begin, Here. Ek wil begin by die God wat in die begin van die Bybel opgeteken is, by die Alfa en die Omega is. Here, ek wil begin deur U te soek, U wil te soek. Ek wil begin deur opnuut 'n verhouding met U daar te stel. Here, ek wil my verhouding met U begin vernuwe en versterk, Here. Here, daar's op baie plekke om te begin. Ek weet dalk nie waar om te begin. Ek is onseker, Here, ek weet nie wat om te bid nie. Maar Here, wat ek wel weet is, ek wil begin. Wie is die begin? Want daar waar ek begin ek in die lig. En dankie Here dat ek die lig kan gebruik. U woord, deur die werking van die Heilige Gees, om my die pad te wys, dat ek moet leer om te loop. Ek is moeg, Here, om uit te stel, ek is moeg van verskonings. Bring my by daardie punt uit, om te begin. Dankie dat ek by U kan begin. Amen.